Hallo julle, my naam is Dani, welkom terug. Ek wil graag net hierdie geleentheid gebruik maak om vir almal te sê baie dankie vir julle ongelooflike goeie respons wat ons gehad het van ons hierdie ouetjie vrygestel het. Ons is baie trots daarop dat ons 'n produk op die mark gesit het wat vir so baie mense soveel plesier gee en wat so lekker is vir almal en waarop mense so trots kan wees. Ons Serenity Camper, met die vorige video het ek gesê het ons vrygestel het, het ons 'n opening special gehad en ongelukkig het die prys nou wel bietjie opgegaan. Maar dit is relatief min, want ons het dit reg gekry om na al ons verskaffers toe te gaan en billike pryse en beter pryse met hulle te negotiate, en ons het dit direk so oorgedra na ons nuwe kopers en nuwe Serenity eienaars toe. Sowel die prys opgegaan het, het ons nog steeds 'n baie billik geprysde wa. Maar nietemin het ons, soos wat ek in die vorige video gesê het, van die begin af besluit om nie 'n goedkoop wa te hê nie, maar wel 'n billik geprysde wa sonder dat ons compromise op kwaliteit. En in die tussentyd wil ek graag vir julle sê, ek het nou die wa opgeslaan. Ek gaan hom nou nie weer opslaan nie, hoewel dit baie vinnig is. Mense is mal daaroor dat dit letterlik is 'n stop tot dop in 5 minute. En alles wat julle in die vorige video gesien het, het nou net beter geraak. So ek wil eintlik hierdie oomblik gebruik net om vir julle gou-gou te verduidelik al die verbeterings wat nou plaasgevind het in die tussentyd, net om nog meer value te add aan die produk. Weereens omdat ons so ongelooflik trots is daarop. Ons is 'n klein spannetjie mense wat hierdie waas elkeen persoonlik bou. Elke liewe wa word deur ons persoonlike hande in mekaar gesit en ons is ongelooflik trots daarop. Ek het dit nou al baie keer gesê, maar dit is die reine waarheid en ons span is ongelooflik trots op ons produk. Om te begin meer het ons baie moeite gedoen in die tussentyd om goeders te doen soos om die seelwerk, wat hulle noem die dust ingress, te verbeter. So al ons rubbers se hoekies is nou mooi afgerond. Dit maak dat die water en stof digtheid eksponensieel verbeter het as wat dit was. Het was goed geweest, nou is het nog beter. Die manier waar ons die dak meer seël is nog beter. En ons het klein goedjies gedoen soos byvoorbeeld om die groen muskietnet te vervang met 'n proper swart muskietnet wat baie meer 'n oop gevoel gee, soos wat jy met daai Clearview heininge deesdae kry. Jy kan er reg deur sien en dit maak dat daar baie meer lugvloei is. Wat ons ook gedoen het is ons het die lugversorger het ons nou verander. Ons het nou in die tussentyd van 'n 9000 BTU na 'n 7000 BTU lugversorger toe gegaan, wat nog steeds overkill is. Maar die ding is dat hy gebruik nou minder krag. Hy gebruik nou so 750 watt maksimum teenoor die aanvanklike 900, amper 'n kilowatt wat hy gebruik het. En ek gaan vir julle nou-nou vertel wat se voordeel dit ook nou nog in het. Die ander ding is hy sirkuleer nou deur die garage. Jy het nie nodig om die garage oop te hê vir die lugversorger om te werk nie. Hy het sy eie vent aan die agterkant. Ek gaan vir julle nou wys. En dit maak dat jy kan selfs in reën weer die lugversorger gebruik sonder dat daar water of enigiets voor in die garage inkom. En die garage is ook nou deel van die lugversorgde omgewing binne in die karavaan. En die voordeel daarvan is dat dit ook as 'n dehumidifier dien. So as jy enige klammerige stoele of tafels of 'n gazebo of iets het na 'n reënstorm daarvoor ingooi, maak die klap toe, laat die lugversorger vir 'n paar ure loop en hy maak die hele tent binnekant saam met die garage mooi droog. Wat nogal 'n awesome extra is. Verder het ons ook al ons toerusting en al ons tooling verbeter. So al die hoeke en al die angles en al die goeders op hierdie wa is nou nog ewen meer presies. Al die gaps is nog beter as wat dit nog ooit was. Wat ons ook gedoen het in die tussentyd is ons het geluister na wat julle gesê het in die vorige video's en ons het goeders gedoen soos om byvoorbeeld 'n rain gutter aan die agterkant, 'n strippie wat tussen die awning wat oopmaak teen die kant van die wa, het ons 'n strippie canvas wat nou daar inskuif en toemaak en wat ons noem 'n rain gutter vorm wat maak dat daar geen reën of druppels of enigiets tussen jou en die wa en die awning kan kom nie. So dis awesome. En ons het ook, hoewel ons al die kante kan verskaf, het ons as 'n standaard, het ons sommer hierdie wat ons noem 'n nommer 1 seil wat hierso inkom om hierdie kant toe te maak. Ek gaan nou vir julle wys hoe sit ons hom op. Het ons daai seil ook ingesluit en wat dit baie nice maak is dat hierdie seil dien ook as 'n goeie windskerm en reënskerm teenoor jou yskas en die kombuisware wat hierso aan die kant sit. En hoewel ons nog steeds gebruik maak van net die beste produkte. Ons is baie trots op ons National Luna yskas wat ons as standaard saamgee met die wa. Ons kombuisies, alles net die beste kwaliteit. Het ek ook nou 'n lekker surprise bygekry. Ons het nou hande geneem met 'n company wat inverters maak en lithium kragoplossings bied. Dis 'n navraag wat ons baie gehad het. Ons waas het standaard uitgekom met 'n loodsuurbattery. So jy het 12 volt loodsuur wat jou liggies en jou yskas en dies meer run, en dan wanneer jy hom aan die shore power connect, dan charge hy die loodbattery wat nog steeds jou liggies en dies meer laat werk met. As jy nie shore power het en jy gaan off grid, dan het jy nie 220 volts nie. En loodsuurbatterye, maak nie saak wat nie, is maar besig om ou tegnologie te raak. Lithium is die toekoms. So ons het hande gevat met 'n company wat 'n ongelooflike goeie produk bied. Ons het lank gevry om hulle produk ook op ons wa te begin gebruik, soos wat ons al die ander goeie produkte op ons wa gebruik. En ons bied nou lithium oplossings ook. Nie net dit nie, hoewel ons nou klaar is met ons opening special, wil ek ook vir julle sê dat ons gaan vir die volgende paar maande hardloop ons 'n special waar ons, as jy by ons 'n bestelling plaas, vir jou 'n 1200 watt lithium inverter stelsel verniet by gaan gee. Dis omtrent R15 000 se waarde wat ons vir julle verniet sal bygee by julle bestelling, net omdat ons so opgewonde is om hierdie nuwe lithium stelsel op die wa te sit. Een van die baie voordele is lithium hou baie langer. Jy het 220 volt die hele tyd. Ons het al hierdie ligversorger. Dis die ander rede wat ek nou-nou vir julle gesê het dat die ligversorger wat 700 watt is in stede van 'n kilowatt. Nou kan jou ligversorger met jou lithium batterye vir ten minste 'n uur en 'n half loop van jou battery af in die hitte van die dag, wat net amazing is as daar nie krag is nie. Jy kan daai ouetjie kan jy met die son charge, jy kan hom van die grid af charge, jy kan hom met jou shore power laai en jy het nou 220 volt deur jou hele stelsel die hele tyd, wat awesome is. Die ander voordeel van hierdie lithium pakket is dat hy is kompak en alles is in een. Daar is nie ekstra chargers of ekstra monitors of enigiets nie. Dis een unit wat 'n MPPT is, wat 'n solar charger is wat op jou kar konnekteer. Dis alles in een pakket. En hierdie pakket bied al daai goeders. Hy is ook upgradable. Jy kan ekstra battery bysit. Jy kan gaan vir 'n groter stelsel as jy nou nie wil gebruik maak van hierdie special wat ons nou het nie, kan jy gaan vir 'n 1.8 kW of selfs 'n 3 kW stelsel, maar ons bied 'n 1200 watt stelsel verniet saam ter waarde van R15 000 vir die volgende paar bestellings wat ons kry. Die ander groot voordeel is dat jy kan daai ouetjie maklik uithaal as jy nie op vakansie is nie, kan jy hom in jou huis gebruik en hy kan sommer 'n inverter stelsel word vir jou huis met al ons load shedding wat ons deesdae het, wat awesome is. So anyways ouens, dis al wat ek eintlik wou sê met hierdie videoetjie. Dit is eintlik net vir julle sê ek is baie excited. Ons het baie goed gegroei en ons span is opgewonde elke keer met elke wa wat ons bou. Ons sit baie effort daar en ons baie trots daarop. Oor die ander ding wat ek ook wou gesê het, is soos julle kan sien, ons Raptor coating kan ons vir jou meng. So ons kan vir jou enige kleur meng wat jy wil, solank dit net nie pink is nie. Tensy jy my arm draai, dan kan ons vir jou pink ook maak. So lekker dag. Ek gaan vir julle in die description gaan ek vir julle al die spesifikasies van die nuwe pryse gee, want obviously hierdie video gaan dalk oud word. So dis die pryse soos wat hulle tans is. En julle kan ook na ons webwerf toe gaan, serenitycampers.co.za, en dan kan julle daarso al die spesifikasies kry. Ons gaan al dit saam met die special, saam met die inverter, saam met die yskas, saam met alles wat jy saam met die unit kry. En as julle nog navrae het, kan julle vir my 'n WhatsApp stuur of julle kan vir Erika ook 'n WhatsApp stuur of julle kan vir ons 'n e-mail stuur en dan kan ons vir julle 'n kwotasie gee as daar enige addisionele extras is. Ons het 'n watertank oplossing, ons het gas geyser oplossings. Daar's 'n paar extras wat julle kan bysit ook as julle wil. Maar dankie dat julle gekyk het. Lekker dag en lekker kamp. Cheers.